Vrydag 22 April 2022. Markus teken vir ons 'n belangrike prentjie oor die opstanding van Jesus. En met hierdie prentjie wil hy vir ons sê hoe moet ons reageer op Jesus se opstanding. Hy verskyn heel eerste, Markus 16 vers 9, aan Maria Magdalena, die vrou wat 7 bose geeste gehad het. Hiermee nooi hy ons uit. Almal is welkom by my. Ek sluit niemand uit nie. Maak nie saak wie jy is en waar jy vandaan kom nie. Daarna, Markus 16:12, verskyn hy aan 2 disippels wat wegloop van hulle verlede af, omdat hulle teleurgesteld is in die lewe. Hiermee sê Jesus dat hy wil hê ons moet hom toelaat om ons te kom haal waar ons is, om terug te kom by hom, sodat hy ons kan troos en bystaan en begelei in die lewe. Vandag lees ons van die derde verskyning. Later het Jesus aan die elftal self verskyn, terwyl hulle aan tafel was. Hy het hulle verwyd oor hulle ongeloof en hardheid van hart, omdat hulle die wat hom na sy opstanding gesien het, nie geglo het nie. Hy het vir hulle gesê, gaan uit die hele wêreld in en verkondig die evangelie aan die hele mensdom. Ek het Markus 16, 14 tot 15 gelees. Hieruit kan ons 2 afleidings maak. 1. Hy verwyd hulle oor hulle nie die berigte geglo het, dat hy opgestaan het nie. Dis asof hy wil sê, my verskyning aan julle is eintlik onnodig, ek het julle mos beloof, ek sal na 3 dae opstaan. Hoekom is julle so verward en deur mekaar energieloos, moedeloos, hopeloos en doen niks nie? Vir ons beteken dit, dat ons nie sonder moed en hoop hoef te sit nie. Jesus maak altyd sy beloftes waar. Hy beloof dat hy saam met ons as opgestaane die Here die toekoms sal ingaan. Leef dan soos mense wat weet, Jesus is werklik opgestaan en leef. 2. Hoe leef mense die opstanding van Jesus? Verkondig die goeie nuus dat Jesus sy beloftes waar maak. Hy vergeet nie die wêreld nie. Moenie dood spreek nie. Praat lewe en verwagting oor die toekoms, want Jesus het waarlik opgestaan. Vir ons wil Jesus vandag as het ware vra, dat ons op ons gesprekke en ons praat moet let of dit dood of lewe is. Praat ons so oor die toekoms en die dag, soos disippels wat weet en dink Jesus het opgestaan, gee ons hoop omdat ons weet ons Here is aan die regterhand van die Vader. Wat maak jy as jy vandag moedelose en ongelowige sien? Praat jy saam met hulle, verstaan jy hulle of doen jy net niks nie? Kom ons vertel van Jesus, die opgestane Here. Dan weet ons mos, die wêreld sal sien, ons Here leef. Is jy bevry, dat jy kan vertel, het jy 'n storie en 'n geskiedenis? Moet jy terugdraai na Jesus, om weer 'n slag te begin vertel en positief te praat? Is jy 'n disipel, dat jy sal vertel, opgestane Here Jesus. Laat almal vandag wat met my praat en te doene kry, sien dat U waarlik leef. Amen.